Môre. Ek hoop dit gaan goed daar by jou kant en ek vertrou jy is warm en jy is droog. As jy in die Kaap bly, hoop ek jy het beskutting, want die Vader weet hier het al water geval. En dit lyk vir my dit gaan nog heel week so reën. Mense het nogal 'n geneigtheid om te connect met mense. En daar's niks meer fout nie. Jy mag maar connect met mense. Ek meen, kom aan. Dis mos nou nie 'n ding dat jy moet almal van dieselfde goed hou nie. Ek meen, ons het mos nou maar groeperings. Ek meen, as jy kyk in die kerkewêreld, dan daar's iemand wat bedien by wie jy aanklank vind en dis die persoon na wie se plek toe jy gaan waar daar aanbid word. Niks fout daarmee nie. Dis reg so. En as jy by 'n plek is wat jy nou nie so gelukkig is nie, dan gaan jy na 'n ander ene toe. Dis nie iets meer verkeerd nie, man. Moenie laat iemand dit vir jou vertel nie. Maar as dit kom by, kan ek maar die woord gebruik, helde, heroes. Ek meen, ons onthou mos uit ons voorsate 'n hele paar groot helde wat, man, hulle het diep spore in die geskiedenis van ons land getrap en hulle het veranderings gebring en hulle het ontdek en ons noem hulle helde. Ons het ook 'n paar mense in ons persoonlike lewe wat vir ons soos 'n held is. En daar's niks meer fout nie. Ek meen, ons verafgod mos nou nie die mense nie. Maar ek lees hier tussen die boek Habakuk en Haggai, lees ek van 'n mannetjie, die profeet Sefanja. Derde hoofstuk, vers 17. Joh, ek lees 'n ding raak wat nogal vir my mooi is. Hy sê: "Die Here jou God is by jou." Nou hierdie is 'n bevestiging vir jou. Ek wil hê jy moet weet God is by jou. Maak nie saak waar jy gaan nie, hy is by jou. 'n Held wat verlossing skenk. Hy is die held wat verlossing skenk. Die grootste heldedaad is die verlossing wat ek en jy het. Hy verheug hom oor jou met blydskap. So as jy gewonder het, is daar enige iemand in hierdie hele wêreld wat opgewonde is oor my? Ja, hy is. Hy swyg in sy liefde. Hy juig oor jou met gejubel. As jy nie geweet het dat daar 'n held is wat verskriklik opgewonde oor jou is nie, dan wil ek nou vanoggend vir jou op hierdie koue maandagoggend sê, ons het 'n held wat jubel oor ons, wat by ons is, wat hom verheug oor ons met blydskap en wat juig oor jou met gejubel. Mag jy vandag 'n helde dag geniet en mag jou week vol gejubel en gejuig wees. Lief vir jou, lekker leef.